Genesis 2 vers 7. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. Die asem van die lewe maak ons lewende siele in die stof van die grond gemaakte liggame. Die gees van die Here in ons gee die mandaat tot ewige lewe in Christus Jesus, wat die Christus saad ontkiem wat in elke mens is, wat na sy beeld en gelykenis geskape is. Want die gees van Jesus Christus is die lewendmakende gees wat ons wakker maak vanuit die slaap van die siele dood. Ons begin nie as babas in die gees nie. Nee, ons is reeds volledige geeswesens wat ontwaak tot ons Christus identiteit bewustelik in ons siege deur die leiding van die Heilige Gees in ons.